Jannie Moman, 'n fantastiese, talentvolle sanger wat vanaand vir ons gesing het. Sê vir my, hoe het dit gevoel om in die grotte te sing vanaand? Ja, dat was baie nice geweest. Actually, dit is die tweede keer in my lewe dat ek in die grotte was. Die eerste keer was ek in standaard 5 of graad 7 nou, nee, dink ek. En toe het ek nog deur die skoorsteen gepas. Ek gaan beslis nie nou probeer om weer deur die skoorsteen te pas nie. Het was nice geweest. Maar ja, dit was baie lekker. Dis 'n ander atmosfeer, jy weet, dis klank hardloop verskriklik so. Alles was akoesties, ja, dit is baie lekker. Okay, is daar 'n hoogtepunt as jy terugdink wat regtig vir jou uitstaan vandag? Ja, vir my persoonlik was die hoogtepunt wat ek vir my van al die KAKNK se produksie wat ons doen, Sonder Grense. Het was so crossover opera en rock tipe van ding geweest. En het was op daai stadium totaal al grensverskuivende werk geweest. Inteendeel, ons het 'n klomp geweest wat daar betrokke was, so, maar ons het die Kanna of een of ander prys gekry vir die verskuiving, vir die grensverskuivende werk wat dit was. En ek dink dit is wat die KAKNK spesiaal maak. Jy weet, dis in die begin van die jaar. En hulle gee vir soveel kunstenaars die geleentheid om 'n debuut te doen in werke wat hulle deur die res van die jaar kan vat. Waarvoor is hulle altyd daar gewees om geldelike hulp of tegniese hulp te verleen aan produksies wat soos grondverskuivende of grensverskuivende werke is.